Welkom by Daaglikse Woord saam met Five Hands. 'n Bedieningsorganisasie wat glo dat ons daders moet wees van God se woord en nie net hoorders nie en so getroue hande moet hê wat 'n verskil maak omdat ons gehoorsaam is aan die hele woord van God. Ons skriflesing vandag is Johannes 1 vers 16 en 17. Uit sy volheid het ons almal ontvang. Ja, genade op genade van die wet is deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Vandag se dagstukkie gaan langer wees as gewoonlik as gevolg van die komplekse inhoud van hierdie twee verse. Om hierdie gedeelte werklik te verstaan, moet ons 'n bietjie die terminologie definieer. Terminologie van woorde soos volheid en die wet deur Moses gegee en dan ook genade en dan die laaste woordjie wat ons nou wil kyk is waarheid. Wanneer Johannes sê dat sy volheid vir ons gegee is, soos genade op genade, wil hy probeer sê dat hierdie drie komponente waaroor hy praat, die wet van Moses, genade en waarheid, soos drie rye bakstene bo-op mekaar lê en dat hulle nie sonder mekaar kan funksioneer nie. Kom ons kyk weer na ons skrif, skrifgedeelte. Uit sy volheid het ons almal ontvang ja genade op genade want die wet is deur Moses gegee die genade en waarheid het deur Christus Jesus gekom Party mense sou sê ja sien jy genade en waarheid het nou die wet kom vervang En daarom is eens nie meer verantwoordelik om die wet te hou nie. Ons gaan dit vinnig opklaar met 'n paar skrifte. Kom ons begin by Matteus 5:17, waar Jesus self van die woord is en sê moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul want voorwaar ek sê vir julle voordat die hemel en die aarde verbygaan sal nie een jota of een titteltjie van die wet ooit verbygaan tot alles gebeur het nie die hemel en die aarde is nog hier elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek die engelse vertaling sê dit so mooi hy sê if you reject or relax even the least important command in the law. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Die volgende verse wat ons nou wil kyk, kom uit Romeine 7 uit waar Paulus praat oor die wet. En die meeste mense haal gewoonlik vir Paulus aan om die wet af te maak of die wet onklaar te maak deur te sê uh, dat Paulus gesê het die wet is teen die kruis vasgespijker. En dit verkeerdelik so sê want die wet self is nie teen die kruis vasgespijker nie, maar die konsekwensies van die wet wat die dood vir ons sou inhou. Ons klagstaat of ons skuldbrief. Dis wel aan die kruis vasgespijker. Maar kom ons hoor wat sê Paulus in Romeine 7. Of weet julle nie broeders? Want ek spreek met mense wat die wet ken. Dat die wet oor die mens heers solank as hy lewe nie. Dan vers 7 Dis is die wet heilig en die gebod is heilig en regverdig en goed. En aan vers 22 Sê Paulus, want ek verlustig my in die wet van God na die innerlike mens. Daarom is hierdie eerste ry bakstene so belangrik. Die wet van Moses vorm deel van die volheid wat genade op genade is. Die tweede ry bakstene waarna ons wil kyk is genade. Kom ons vergelyk. Efesiërs 2 vers 5 tot 8 sê: Sodat hy in die eeue wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertedigheid oor ons in Christus Jesus. Want uit genade is jy gered deur die geloof en dit nie uit jouself nie. Dit is 'n gawe van God. Die laaste gedeelte van sy volheid waarna ons wil kyk is waarheid. Nou die woord wat ons wil gebruik om hierdie waarheid komponent te beskryf kom vanuit Johannes 14:16 waar Jesus aan die woord is en hy praat met sy disippels. Hy sê en ek sal die Vader bid En hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid die gees van die waarheid wat die wêreld nie kon ontvang nie omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie maar jy lê ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees daarom is hierdie 3 bakstene rye bakstene die volle prentjie van sy volheid die genade op genade waarvan Johannes hier praat is dit die drie bestanddele van God se reddingsplan vir jou en vir my jy sien die wet van Moses lei jou na die genade van Jesus toe wanneer jy by die genade kom wanneer jy neerval voor die kruis van Jesus en sy bloed jou bevry, sy bloed jou vergifnis kom gee, word jy aan die hart besny sodat jy die gees van die waarheid kan ontvang. Want die wet openbaar jou sonde en verlorenheid en die profete ontbloot die koms van jou redder, wat sou sterf vir jou sonde Die koms van Jesus en sy sterwe aan die kruis is genade, maar ook die bevestiging van die wet en die profete wat dit voorspel het. Die waarheid of die Heilige Gees is die vrug of die bewys van regenerasie of die besnyding van jou hart. Ons noem dit vandag wedergeboorte. Die Heilige Gees sal jou altyd na Jesus en sy woord en sy gebooie lei. Johannes 14:26 Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het arom sal jy eie gees jou altyd teruglei na Jesus toe. Jesus op sy been sal jou altyd deur sy gees van waarheid terugwys na sy woord, sy gebooie. En dan is jou gehoorsaamheid daaraan die teken of die barometer van jou liefde vir hom. Johannes 14:23. Kom ons vergelyk. Jesus antwoord en sê vir hom as iemand my liefhet sal hy my woord bewaar en my Vader sal hom liefhê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak in Lukas 16:29 is Jesus self van die woord wanneer hy gelykenis vertel van 'n ryk man en Lazarus 'n bedelaar Hy vertel hoe hierdie ryk man in weelde leef en in fyn linne van klere rondloop en hoe hierdie Lazarus, die bedelaar, by sy poort lê met sere en swere wat die honde kom lek elke dag. Hy vertel hoe Lazarus begeer om net die broodkrummels te hê wat van die ryk man se tafel afval. En dan lees ons hoe hy vertel hoe Hierdie ryk man in die hel beland en hy skree uit na Abraham toe hy sien dat Lazarus teenoor sy boesem is. Sy versoek aan Abraham was: "Asseblief, ek bid u dan verder om vir Lazarus na my vader se huis te stuur want ek het 5 broers om hulle dringend te waarsku sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie toe sê abram vir hom hulle het moses die wet van moses en die profete laat hulle na die luister onthou jesus is hier in die woord maar hy antwoord dis nou die ryk man nee vader abram maar as iemand uit die dodig na hulle gaan Dan sal hulle lipkeer. Maar hy sê vir hom: As hulle na Moses, met ander woorde, die wet van Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie. Alsou iemand ook uit die dode opstaan en hulle gaan. As hy wat Jesus is, en hierdie gelykenis vertel, die wet as onbelangrik geag het, sou hy nie die klem geplaas het op die wet op Moses en die profete in hierdie gelykenis nie. Verder, as hy beplan het om later na sy dood aan die kruis die wet ontklaar te maak, sou hierdie die regte plek gewees het om so 'n fenominale aankondiging te maak. Nee. Jesus onderstreep die belangrikheid van die wet omdat dit ons by die plek van introspeksie en bekering bring. Osiea 4:6 sê, sê dat sy volk ten gronde gaan weens 'n gebrek aan kennis. Nie wêreldse kennis nie. Nee, die kennis van die woord van God, van die wet en sy profete. Dis waarvan Hosea gepraat het. As hy wat Jesus was, die wet as onbelangrik beskou het, sou hy verseker nie die klem hier op Moses en die profete geplaas het nie. Laastens, na jou wedergeboorte en redding deur genade. Laat ek die klem baie duidelik hierop val. Jy kan net gered word deur Jesus se verdienste aan die kruis. Dit is genade. Na jou wedergeboorte deur genade vorm die wet van Moses en die gees van waarheid 'n kragtige verbintenis om jou te leer en te lei na heiligmaking waarsonder niemand God sal sien Hebreërs 12 vers 14. Want dit is 'n daaglikse regenerasie as gevolg van die spanpoging van die wet van Moses en die gees van waarheid. Die uitkoms van hierdie pragtige werk is die vrugte van die gees. Daarom sal 'n boom geken word aan sy vrugte. Johannes 15, asook Matteus 7. As daar nie vrug is nie, moet die rooi vla verseker opgaan. Want dan ontbreek een van die belangrike bestanddele van hierdie reddingsplan van God vir jou lewe. Party mense glo net aan die genade en die gees van waarheid sonder die wet en daar is 'n rede vir 'n rooi vlag. Party mense glo weer net aan die wet sonder die genade. En daar moet verseker 'n groot rooi vlag opgaan. God se reddingsplan is perfek en heilig. En is verseker genade op genade. Genade op Genade. Laat hierdie woorde die fokus wees van jou meditasie vandag. Tot 'n volgende keer. Shalom.